Ek moes vir myself een ongemaklike vraag vra. Is ek bereid om hierdie lewe te aanvaar as niks ooit verander nie? En eerlik, my antwoord was nee. Nie omdat ek ondankbaar was vir wat ek gehad het nie. Want ek is ongelooflik dankbaar vir my kinders en vir alles wat ek wel het. Maar ek het ook geweet, ek wil vir ons meer opsies skep, sodat ons meer sekuriteit kan hê. Maar ek moes eers besef, as ek net aanhou hoop, dinge gaan eendag anders wees, sonder dat ek self iets anders begin doen, gaan ek waarskynlik op dieselfde plek bly. Dit was een van die redes hoekom ek besluit het om nuwe skills te begin leer. Ek het geen idee gehad wat ek doen nie. Ek het niks selfvertroue gehad nie en ek het nie vir een oomblik gedink ek sou eens een video kon maak nie. Ek het net geweet ek moet begin. En vandag, ek leer steeds, ek bou steeds, maar ek het opgehou om net te wag. So mamma, as jy aan die ander kant sit en jy het ook al begin wonder of daar ander moontlikhede is wat jy nog nie ondersoek het nie, skryf vir my begin in die comments. Ek deel met liefde die gratis klas waarmee ek begin het, sodat jy self kan kyk en dan 'n ingeligte besluit maak of dit vir jou is.